Baie dankie broers en susters. As ons nou die vorige sprekers gehoor het, dan is eintlik alles nou gesê, maar ons aanhoudjies van na die tyd kom, sal ons bes doen. Ek moet 'n paar opmerkings maak oor seksualiteit in die Ou Testament. Dis my groot voorreg en dit is nie so maklik om die Bybel nou as dit ware op te som of vir julle 'n gedeelte van die Bybel in 25 minute nie. Maar ek wil net onderstreep dat dit, hierdie boek, is vir Christus gelowiges, die woord van God. En wat ander ouens daar buitekant sê, is nie vir ons verskriklik van belang nie. So ek was nou half in die versoeking om ook al daardie standpunte wat oor hierdie saak geskryf is in die koerante aan te haal, maar uiteindelik besef maar dit is totaal irrelevant. Ons vra onsself af, wat sê die boek? En baie van die fasette wat ek nou gaan noem, is nou reeds gesê. En broers en susters, ek dink, ek wil miskien die lyn, Stefan het nou ook die woord genoem, die rigting opgaan om te sê, die Here het dit goed gedink om hierdie boek, nou verwys ek maar hoofsaaklik na die Ou Testament, vir ons te gee, binne breë terme ook, van verskillende literatuursoorte of genres. Daarom is dit so gevaarlik, dat 'n mens sekere tekste kan uitkies, want die tekst kan vreeslik maklik uit sy verband en uit die kontekste wat in die tekste voorkom gelees word. Daarom dink ek, en ek gaan nou nie daaroor praat nie, maar as drie goed, as ek voor die liewe Here staan, en broers en susters, ons moet toch in soveel nederigheid voor die liewe Here staan, want selfs die slimste wat die menslike geslag kan oplewer, is maar soos klein kefbrakkies voor die grootheid, voor die almag en die vrymag van God, wat nie as jy 'n knoppie druk, soos by 'n masjien waar jy 'n knoppie druk en dan val daar kook uit. Die Here is nie so nie, hy behou sy vrymag, hy laat hom nooit vaskeer in jou en in my denkrampies nie, ook nie in die van die teoloë nie. En een van die andere eienskappe, behalwe sy almag en sy vrymag, is die liefde van die Here. En ons sien dit in hierdie liefdesdokument, hierdie liefdesbrief, wat die Here vir ons gegee het van Genesis tot Openbaring. En daarom wil ek saamstem met die vorige sprekers, dit sal verskriklik jammer wees, as iemand daar buitenkant ons hoor, asof ons nie die liefde van God ook verklank het vir sondaars nie. Soos kan dit nie aan mekaar doen nie, ek sê dit maar by die begin. En daarom gaan ek by vier literêre genres, want ek dink dit is van belang, so 'n bietjie stilstaan, namelijk die verhale en profesieë, die poësie en die wette. Ek gaan kort by die ander stilstaan, maar ek wil baie graag by die groot verhale in die Ou Testament so 'n bietjie langer stilstaan. Die verhale is bedoel om 'n boodskap tuis te bring. En daarom praat ons soms van hierdie verhale ook as kerigmatiese geskiedskrywing, verhale of geskiedskrywing met 'n boodskap. Ons kan nie net klinies daarna kyk nie, daar lê belangrike norme in, wat die Here vir ons in daardie verhale ingevleg het, en miskien kan ons dit somtyds net beter verstaan aan die hand van 'n verhaal, en nie net van 'n stelling wat gemaak word nie. Nou, hoewel die skepingsverhaal en die tuinverhaal, ek gaan nie oor die onderskeid daar tussen gesels nie, eers laat neergeskryf het, geskryf is, vertel dit vir ons die vroegste en oudste gebeurtenis uit mense jeugenis, wat die Here goed gedink het om te laat oorvertel in vorm van verhale en is eers later neergeskryf. Nie om te sê, so het dit gebeur nie, maar om standpunt in te neem teen ander verhale, soortgelyke verhale van die Assiriërs en die Babyloniërs met wie die Jode in aanraking gekom het. Hulle het ook verhale gehad van baie gode wat hulle aanbid het, van die maan en die son en die plante en die see. Hulle het selfs Ishtar gehad, die godin van Welis, wat vir hulle verskriklik belangrik was, want dit is 'n baie lekker ding as jy so 'n godin kan aanbid. Nou vertel die Bybel in die verhale, nee, sê God, dit is nie wat ek bedoel nie. Dit is nie so nie, en dit is wat die verhale op 'n eenvoudige manier wil sê.
Hierdie goed wat vir julle so belangrik is, en hierdie gode wat julle aanbid, die maan en die son en alle ander dinge, dit is die vingerwerk van God. Die Bybel is 'n stuk getuienis, dit kyk, dit is 'n geloofsboek. Dit kyk uit 'n bepaalde hoek, na wat mense sê, ook wanneer ons uit ander vakgebiede kyk. Dan staan het nie teenoor wat die boek sê nie. Die ander vakgebiede of mense, as jy wil sê, hoe die goed ontstaan het. Hierdie boek, kyk uit hierdie hoek en sê, weet wat? God het hierdie goed gemaak. God is in een ander klas. As hierdie goed wat julle sien en wat julle bestudeer en wat julle somtijds aanbid nie. En as die verhale sê, daar was hierdie gode wat die klei opgetel het en die mense gemaak het, en terwyl die gode so oor die aarde loop, sê die een skepingsverhaal, tel hulle die klei op en hulle rol het in balletjies, en al die balletjies wat hulle oor die linkerskouer gooi, word mannetjies, vrouwtjies, en natuurlijk, allemaal wat hulle oor die rechterskouer gooi, die balletjies, word mannetjies. Die boek sê, daar was nie klei nie, daar was niks, die God van wie die boek in sy verhale ons vertel in die Oud Testament. Hy is anders. Hy is die oorsprong van die goed wat julle optel op die aarde om daar iets van te maak. God het alles gemaak. Hierdie goed is wat julle as aanbid is afgode. Die kroon van God se skepingswerk sê die boek in die eerste verhale. Is die mens. En ons, broer en sister, jy moet so aan jou lyf vat. Dis God se skepping. Ons is God se verteenwoordigers. Ons is sy beelddraers. Man en vrou onderskeie, sê die boek, het ons so gemaak, is ons so gemaak deur God. Aangewese op mekaar in ons verskillend wees, maar het ons 'n aangetrokkenheid. God het ons met respek gesê, as het ware so gebou, dat die een inpas in die ander. En daarom in die vroeë verhale, broer en sister, heel verrassend, is een van die heel oudste, of een van die heel sterkste ondertone, seks. Alles is goed, wat God gemaakt het, seks ook. Die opdrag om vrugbaar te wees, het seksuele ondertone. Die man en die vrou, wat op mekaar aangewese is, om een te wees, het seksuele ondertone. Die boek sê, hulle twee, die man en die vrou, was kaal, maar het hulle nie geskaam nie. Dis eers buite, liewe broer en sister, dit is regtig eers buite die hekke van die tuin, dat hulle twee die werklike gevolge van hulle in die sondeval sou begin besef in sy uitwasse. En hoe verder die mense begin wegstaan het, onthou dis 'n verhaal, moet nie vraag na, was 'n regtige hek, en was 'n regtige boom, dis irrelevant. Dis verhale wat ons wil sê, God het ons gemaak, en God het ons anders gemaak, dat ons verantwoordelikheid het, sodat ons kan kies, tussen al die moontlikhede, wat soms op ons tafel kom. En daarom, broers en susters, hoe verder mense weggestaan het van die tuin, se hekke, hoe woester het hulle geword, in hulle verwordheid. Want het lê in ons gene, volgens die boek. Ons het verworde mense geword as gevolg van ons ongehoorsaamheid. En daardie verwordheid lei heel gou daartoe, ek gaan 'n paar voorbeelde noem. Selfs tot moord. Toe die ouens buitekant die tuin kom, Genesis 4, Kain en Abel. Ek gaan nou nie elke keer die tekste verwys nie, want die tyd gaan my inhaal. Selfs die held van die sondvloed verhaal, sodra die reën ophou, en sodra die water weggesak het, en die ark gaan lê in die modder, dan klim Noag uit.
En die eerste ding wat hy doen, hy plant 'n wingerd. En hy maak daarvan wyn. En hy lê in sy tent kaal, kapabel, buitekant homself, sonder dat hy meer beheer het en sy verantwoordelikheid kan nakom. En wanneer ons nou so bietjie later aan die einde van hoofstuk 11 in Genesis instap in die sogenaamde historiese periode, dan gaan het met die geloofshelde nie beter nie. En nou moet ons oplet dat anders as in die mitiese verhale in die buitebybelse bronne, word die geloofshelde in die Bybel nooit geteken as sondelose mense nie. Want die Bybel kan hulle nie so voorstel nie. Want hulle is aangetaste mense as gevolg van die sondeval. En daarom raak het al woester. Die Ou Testament bly eintlik in 'n groot mate stil. Stefan wil net nou sê, die Ou Testament bly stil in sy verhale oor wat agter die tentflappe gebeur het. Toch is het duidelik dat hulle in hulle wederse uitdrukking van hulle liefde teenoor mekaar dit gedoen het binnen die ruimte wat God daarvoor gemaakt het, namelijk hierdie intieme verhouding wat ons so vandag huwelik noem. Maar die oorhoofse indruk wat een mens kry as jy die Ou Testament lees, is dat het eintlik met die beoefening van seks nie baie goed gegaan het nie. As jy gedink het die brute groep verkrachting en die moord van een Levitse vrou in Genesis 19, deur die straatboewe, nogal word het nou vertaal, klink amper asof ons het in die dagblad lees. As jy gedink het, dit was nou een erge uitsondering, hoe ouens vrouens vermoor, dan moet jy die geloofshelde begin naslaan, van wat ons in Bybelse termen sou sê, mooi huwelike, was daar na die paradys eintlik nie regtig een nie. Hulle begin baie gou die voorbeeld vol van Lamech en polygamie, van lieg en bedrieg, en hulle dra dit ook op hulle kinders oor. Selfs Abraham en Sarai met haar lees skoot, het later aan 'n slim plan begin dink om as, na hulle mening, God 'n bietjie lang wag om 'n kind van die belofte te gee. Dan maak hulle plan. Dan sê Sarah vir haar man, maar wie, dink jy nie, maar jy moet dalk maar net my slavinnetjie Hagar, net so'n bietjie, dan sê die ou baas, wie, ek hou haar al vir duisende kilometer hiervan op die kameel afdop, sy lyk alright. En dan neem hulle God se belofte oor, omdat hy nie so vinnig as wat hulle gedink het, sy beloftes uitvoer nie. En later lieg die kind van die belofte Isak ook oor sy vrou Rebekka, soos Abraham gelieg het in Egypte oor sy vrou. Genesis 24 lees ons eintlik een van die mees erotiese verhale in die Ou Testament. In verband met die seksuele intimiteit tussen hom en Rebekka, dat hulle in die tent doenig was, en dat die farao van buiten af deur die venster skynbaar geloer het, of iemand moes hom vertel het. En dan sê hy toch vir sy vrou, ach, jy moet ook maar sê, jy is net my suster. Interessant, hy neem haar nogal na sy ma's tent toe, om daar met haar besig te wees. Misschien so ietsie van, dan sal iets van ou moeder Sarah, dalk ook op jou kom en het met jou goed gaan. In hoofstuk 26 lieg hy net soos sy pa van Abimelek, my suster. En ek wonder, broers en susters, of seker een van die grootste leenaars, of so word hy voorgehou, namelijk Jakob, op baie plekke, dat hy ook lieg, dat hy ook optree soos sy voorouers. Gelukkig het sy vrou ook slavinnetje gehad met die naam van Bila. Toe kon hy ook begin met die nageslag. Toe die vrou van sy liefde, nie Lea met die faal oe, wat hy eerst in die tent ingevat het, nie maar Rachel, toe sy nie kon kinders kry.
En as dit nie vir die liefde van die Here vir sondaars was nie, broers en susters, dan sou jy en ek in ons tyd wou sê, maar plaas dat die Here die aarde oog wat oop gaan het soos die woestyn, en hulle laat insluk het hierdie mense, maar in sy vry mag, betoon God genade aan hierdie mense, want hy het 'n plan met hulle lewe. Dink aan Simson se triks met Delila. Onthou, hy was nogal 'n rigter, of aan Dawid se moord wat hy gepleeg het, en met sy lewe. Hy het met die moord en met sy lewe weggekom, hoewel hy sy lover Batseba gekry het. En die harems word al groter en al voller, om politieke motiewe. Salomo het nie so baie vrou gehad, omdat hy so baie krag gehad het. Nee, dit was politieke motiewe. Want as die vrouens allemaal in sy harems kom sit, dan sal hulle paas miskien nie vir hom en sy land, hy was nie 'n goeie militaris soos sy pa David nie, aanval nie. So daar was 'n bepaalde motief ook vir die 700 vrou en die 300 bywywe. Maar het word woester en al meer kru, hoe meer jy na die verhale kyk, want die Ou Testament vertel eintlik nie baie goeie verhale rondom seksualiteit nie. Verkrachtings en bloedskande. Ek wil twee voorbeelde net noem. Een van die brute groepsverkrachtings nogal, en die moord van een Levite, sy bywyf en sy vrou, ken het uit Rigters 19. Die verteltrant herinner mens eintlik aan Genesis 19, waar die gepepel ook Lotse vrou, Lotse gaste, wou verkrag. Maar ek wil nie daarop ingaan nie, want my collega Marius Nel gaan oor daai aspek praat. Dit wys vir ons op die vlak van funksionering, waartoe mense, gelowige mense, in die geskiedenis teruggesak het. Ook in ons tyd, groepe, stamme, subkulture in die maatskappy, wanneer elkeen doen wat reg is in sy eie oë. En die uiteinde van hierdie seksuele geweld was stamgevegte. Val van die klein stammetjie van Benjamin is byna helemaal uitgeroei as gevolg daarvan. Die tweede voorbeeld wat ek wil noem van bloedskande. Koning David se seun Amnon, julle ken het, hy lok sy halfsuster Tamar in sy kamer in, want hy laat vra weet, ek is baie siek, kom kyk 'n bietjie hoe gaan het met my. En toe gryp hy met haar met geweld en hy verkrag haar. 2 Samuel 13. As jy die tekst gaan lees in vers 14 en 15, Amnon wou nie na haar luister nie. Hy het haar gepak en haar verkrag, maar daarna het hy haar verag. Groot afskeid aan gekry, sy afskeid was baie groter as sy verliefdheid. Het sy lus nou oorgeslaan na afskeid, het dit vir hom nou verskriklik erg voorgekom wat hy nou na die tyd begin dink, onthouende dat sy eintlik 'n maagd was. Was hy bang, omdat sy en haar broer Absalom sy huis gaan skuil het, en omdat die broer toe nou glad nie meer met hierdie familie dat Amnon moes praat nie. Ek weet nie, maar dit is nie vir ons van belang nie. Die verhaal sê vir ons, wat die uiteinde is, wanneer mense hulle nie aan God se reëling en sy ordening tussen een man en een vrou hou nie. Daarom wil ek sê, dis genoeg. Deurgaans, Genesis 1 tot 3, is een van die duidelike ondertone die van seksualiteit. Seks, een gave aan hulle, nie net om te vermeerder nie, maar dit word ook gekoppel aan voortplanting. Die eerste mense kon mekaar bewonder geniet, maar as gevolg van mense se ongehoorsaamheid in die sondeval, is die totale mens besoedel. Nie net die seksuele nie, en ons moet dit in gedagte hou, as ons oor hierdie aspek van menswees vandag praat. Die mens is in sy totale menswees besoedel deur die sondeval. Daar is glad die sprake van die scheiding tussen lichamelikheid en geestelikheid, wat jy ook later by die Grieke gekry het nie. Seksualiteit, broers en susters, moet ons nooit vergeet nie, is 'n maaksel van God.
die gerigtheid op en die behoefte aan mekaar is riglyne wat die Here vir ons neergelê het in sy boek. Werklikhede wat die Bybel onderstreep. Nou is die vraag, is die seksuele eskapades van hierdie mense, is dit die punt waaroor het gaan in die verhaal? En die antwoord lyk vir my nee. In die verhaal lê daar ingebed 'n boodskap wat ons moet raak lees tussen wat mense doen. Regdeur. Van straf, ja natuurlik. Want dit is nie binne die raadsplan van God dat mense so sal optree buite die riglyne wat hy gegee het nie. God straf sonde. Dis waar. Maar die bedoeling van die verhale is om altyd die goeie boodskap van God se liefde ten spyte van aan ons deur te gee ook in daardie verhale. Ook wanneer mense oortree op die seksuele gebied. Maar die verhale sanksioneer nie wat ons doen wat buite die Here se wil is nie. Die God van genade en liefde verkies om sondaars te bly opsoek. En daarom wil ek wat net nou gesê is onderstreep as hy van die joernaliste is. Die Here soek sondaars en hy soek hulle vandag nog op. En dit is die boodskap wat ons ook moet deurgee na buite toe. Ook wanneer mense seksueel oortree en na die Here terugkom, want God en hy alleen, nie die terapie wat ons uitdink nie, God is vir ons die groot geneesheer, hoewel hy deur instrumente werk. Die tweede aspek, of die tweede lyn wat ek wil loop, en nou raak het baie korter, die een is die van die verhale, maar hulle sanksioneer nie sulke optrede. Die tweede is die lyn van die profetiese materiaal, wat eintlik dieselfde leer, dalk baie duideliker. Die Here stuur een profeet na die ander reg deur die Bybel. Nie om in die eerste plek mense te veroordeel nie, maar om situasies te beoordeel in die lig van God se wil. Dit was die primêre bedoeling van die profete. Nie net in die eerste plek om te praat, om te voorsê nie, maar om situasies en mense se handelinge te beoordeel in die lig van God se wil. En dan ook seksoortreders. Dink aan alles wat hulle gedoen het in wat later genoem is Palestina, toe hulle die Baals gevolg het. En mense telkens weer terug te roep tot bekering en terug te roep na God toe. Die ergste voorbeeld in jou en my terme, in die tyd waarin ons lewe, en met ander oë kyk na sekere dinge, is miskien die lewe van die profeet Hosea, wat met 'n prostituut moes gaan trou. En ek wonder, broers en susters, hoeveel pastore en hoeveel dominees dit in hulle gemeentes sal maak, as die Here sê gaan trou met 'n prostituut. Maar in sy almag kan God dit doen. Ek ken die verklarings, net so goed soos julle dit ken. Hy weet die Here sou nooit so iets sê nie. Dit was maar net 'n verhaal. Gaan lees in die boek Hosea. En as jy al die inligting hoofstuk na hoofstuk gesien, dan kom jy agter, maar daar word 'n onderskeid gemaak tussen die kinders wat sy gehaat het en die kinders wat sy vir Hosea gebaar het. En die ander kinders binne die huwelik wat nie sê, hulle is in die wêreld gebring vir Hosea nie. Sy was soos 'n tier in die tank wat nie Atrix gelos het nie. En as die mense sê, hoe, wat gaan met hierdie dominee van ons aan? Dan lê daarin ook 'n boodskap. Dit is soos julle is. En ten spyte daarvan, roep God deur hierdie geweldige verhaal en gebeure, waar jy en ek sê, ek verstaan dit nie eintlik nie. Maar God laat hom in sy almag nie in jou en my denkraampies vasvang nie. Nie in die Ou Testament nie, ook in die Nuwe Testament nie.
Hy is per slot van sake die vrymagtige een. Een wat selfs dinge doen wat teen jou en my grein sou ingaan wanneer ons 'n ander uitspraak sou wil maak. En in sy wysheid het hy gereël dat die boek vir ons gebleie, behoue gebly het in hierdie biblioteek. Daarom moet ons versigtig wees dat die verhale en die profetiese uitsprake en optredes waarvan ons nie hou nie. Ons dink, ag nou ja, wonder of ons nie daai stukkie maar net so sagter kan wegverklaar nie. Want dan was dit nie so erg nie. Wat is dan die boodskap van die profete? Niks anders nie as die van die verhale. Dat God, ten spyte van mense, sy vertellers stuur, en sy profete stuur, en sy getuies stuur, om te gaan sê, ten spyte van al hierdie verwordheid in julle optrede, in julle wat 'n klomp materialiste is, en wat oreerders is, julle wat soms wil sê oor ander, julle moet klein word voor die Here, want die boek sê volgens God se mening, is nie net ander ouens nie, maar jy en ek, eintlik onder sy oordeel. God het ons lief, sê die profete, ten spyte van. Johannes 3:16 sê dit ook. En daarom, as ons 'n geloofstandpunt ingeneem het, glo ek onder leiding van die Heilige Gees, om te sê, hierdie boek is die norm vir ons lewe. Al is dit vir ons moeilik, dan buig ons voor die gesag van hierdie boek. En as die ouens is, wat sê, maar ek doen dit nog nie, moet my toch nie verkeerd aanhaal nie. Ek is saam met jou en ons allemaal saam met julle, sondaars. Maar in nederige afhanklikheid van die werking van die Heilige Gees in ons harte, is ons nie bybelgelowiges nie. Die bybel is 'n wonderlike instrument, maar hy wys net heen, die skrif geworde woord, na die vlees geworde woord, Jesus Christus. En as ouens sou sê, jongen, wat van die context, en wat van, dis alles goed, maar wat deur Godse genade glo ons, 2 Timoteus 3:16, onder leiding van die Heilige Gees, in die boek neergeskryf is, dit is vir ons normatief, ook al hou ons nie daarvan nie. En daarom is dit nie jou en my taak, broer en suster, om oor ander finaal uitspraak te gee nie. Ons is net die boodskappers. God sal finaal besluit. Die profete het ook nie finaal besluit waar mense heen gaan nie. Die derde baan wat ek net wil noem, is die riglyn of die poësie as literêre genre. En hier kry ons veral sekerlik die boek Hooglied wat dadelik sterk na vore tree. Dis 'n besondere gedig of 'n lied, broers en susters, waarin lyflikheid en seksualiteit sterk op die voorgrond kom. Hoe ons om al hierdie geskiedenis wou verklaar het, toe dit vir die kerk gedink het, maar die liewe Here sal toch nie sulke goed in die boek laat skryf nie. Gaan kyk maar hoe word die bruid beskrywe en die bruidegom. Nou, hoekom is dit dan so? Hoekom is dit dan so dat hierdie erotiese minnelied, en as jy dit lees, dan sal jy sien, dit hang oor die liefdespel tussen die bruid en die bruidegom. Want dit is volgens die boek die plek waar die seksuele sy beste en sy eintlik sy enigste tuis te vind. En dat binnen die ruimte van daar die verbintenis tussen 'n bruid en 'n bruidegom, kan ons sê, wat 'n gawe het die Here gegee aan mense. Die boodskap, dat ons binnen die ruimte van die huwelik, as Christus gelowige mense, wat die boek aanvaar as die norm van ons lewe, seks onbevange mag geniet. Ons hoef nie die dualistiese skeiding, waarna Stefan ook net verwys het,
van die geestelike is wonderlik en die lyflike, die seksuele as jy wil, is sondig. Die Bybel ken die onderskeid nie. Dit was nie so in die model wat die Here vir ons in Genesis teken nie. Ons het dit anders gemaak. Maar daarom moet ons oppas om ook nie onbybelse denke oor die sondigheid van seks in ons huwelike in te bring. Daarom gaan het nie in die boek Hooglied oor die liefde wat besing kan word as 'n ding op homself nie. Dit gaan oor iets wat die Here vir ons gee, waaroor hy sy seën uitgespreek het. En as ons die seksuele begin uithaal uit die kontekste wat die Bybel vir ons teken, dan depersonaliseer ons mekaar, dan ontmens ons mekaar, dan maak ons van mekaar plesiermasjiene, buite die konteks van wat die boek verwag. Die wette, ek kan nou nie nalaat om daaroor ook iets te sê nie, en dit is waarskynlik die moeilikste afdeling. Ons bespreking sal ook, denk ek, onvolledig wees as ek nie net daaroor 'n paar opmerkings maak nie, en dan is ek klaar. Natuurlik is dit so, broers en susters, dat dit baie van die wette wat ons het in die Ou Testament 'n bepaalde burgerlike konteks het waarbinne dit gegee is. Waar mense vir daardie tyd, ons glo ook in afhanklikheid van die Here, gesê het, so moet ons ons kampe en ons gemeenskappe orden. Maar dit was nie net in belang van die gemeenskap nie, dit was in belang van die individu. En juist die wetgewing herinner ons misschien skerper as enige ander van die genres. Hoe direk die wette van die Ou Testament gekoppel was aan die spesifieke Israelitiese kultuur waarbinne dit gegee is. Hoe dit daardie kultuur weerspieël. Daarom moet dit verklank word, die beginsel wat daarin lê. Ons kan dit nie uitgooi nie. Baie daarvan raak inderdaad hierdie ewigheidswaardes wat vir ons van belang is. Universele en relevante dringendhede in ons tyd. Wat is daarin raak lees? Dit sluit byvoorbeeld in aspekte waaroor die wettiese gedeeltes hulle uitspreek, soos bloedskande. Dit is vir ons net so belangrik. Verkrachting, net so belangrik. Wens soms, ons kan die strawe daarop toegepas het in ons tyd, ek dink dit sal ons een bietjie waarskie partij in ons elgeval. Of egskeiding en homoseksualiteit, die goed lê ingebed in die wetgewing. Die gevaar wat dadelijk na vore kom, is dit. In hoe mate kan jy en ek op 'n lukraak manier kies uit die Ou Testamentiese wetgewing wat ons pas, terwyl ons die res wat my in my eie persoonlike konteks dalk nie eintlik aanspreek nie, maar een kant kan laat. Daar is baie voorbeelde wat seksualiteit, spesifieke seks raak, gaan kyk in die hoofstukke oor seksuele verhoudinge, is die opskrifte. Ek noem enkeles. Deuteronomium 22, 28 en 29. 'N man ontmoet 'n meisie, sy is nie verloof nie, sê die gedeelte, en hy verkrag haar. Maar nou word op heterdaad betrap. Die strawe wat die ou kry, sou in jou en my terme vandag heeltemal te lig lyk. Ek het my Bybel in my haas vergeet, waar ek my papiertjies ingesit het om tyd te spaar, maar genade dat my goeie vrou dra die Bybel saam eerder as vir my. En sy het toe in haar wonderlik wat vrouens toch in haar handsak het, ne, selfs Bybels, toe het sy dit saamgebring. Wanneer 'n man, 'n meisie wat nie verloof is, nie raakloop, en haar gryp en met haar gemeenskap het, en hulle word betrap,
Moet die man wat met haar gemeenskap gehad het 570 gram silwer aan haar pa gee, daarom so iets vir die, is nie eers die skoonpa nie, maar vir wat hy nou gedoen het. En sy straf is, hy moet met haar trou. Hy het haar onteer, en daarom mag hy nooit weer van haar skei nie. Vir ons klink dit, dit is al een bykie lig, he. Vir alles in een land woon, waar daar soveel verkrachtings is. Of Deuteronomium 22, van die 13e vers af, ek gaan dit net miskien lees, as ek het nou vertel, dan sê ek anders as wat in die woord staan. Wanneer een man een vrou trou, kan het gebeur dat hy afkeer kry van haar, nadat hy met haar gemeenskap gehad het, en haar van slechte bedrag, gedrag beskuldig, en haar een slechte naam laat kry, deurdat hy sê, so hy het met haar seks gehad, met haar getrou, gevat, nou daarna, dan besluit hy nie, wacht, dit is nou nie goed genoeg nie, nou sê hy, ek het hierdie vrou getrou en met haar gemeenskap gehad, maar ek het die enige tekens dat sy een maagd was by haar gevind nie. Dan moet haar pa, wat een vreselike ding, dan moet haar pa en haar ma die tekens dat sy een maagd was, is gewoon het die lakens, na die leiers van die stad toe bring, in die stadspoort, en dan moet haar pa vir hulle sê, ek het my dochter met hierdie man laat trou, en nou haat hy haar. Hy beskuldig haar van slechte gedrag, deurdat hy sê, hy het die enige tekens dat sy een maagd was by haar gevind nie. Maar hier is die tekens, dat my dochter een maagd was. En ek weet nie waar hy die lakens gekry het, en aan hou sy bed of daar, maar dit word nie gesê nie. Want die bruidegom sê, hy het niks gesien. Dan moet haar pa haar nachtklere vir die leiers van die stad wys. Hulle moet die man dan met 'n sweep slaan, en om met 1140 gram silwer beboet. In ons land so die staat baie geld gemaak het. Hulle moet die geld vir haar pa gee, omdat die man haar, een maagd van Israel, een slechte naam laat kry het. Sy sal ook die man se vrou bly. Hy mag nooit van haar skei nie. Maar as die man die waarheid gepraat het, en daar is nie enige tekens dat sy maagd was, tekens by haar gevind dat sy maagd is nie, moet hulle haar by die deur van haar pa se huis laat uitkom, en die mans van die stad moet haar met klippe doodgooi. As dit nou direct so oorgedra moet word na ons context, ten opzichte van dames wat nie een maagd is nie, laat ek liever sê ten opzichte van mans wat nie maagd is. Daar wonder ek hoeveel van ons al met klippe doodgegooi moet word. Sy moet sterf omdat sy ongehoorde dinge in Israel gedoen het. Waaroor gaan het? Oor die heiligheid van die instelling wat God daar gestel het. So, broers en sisters, ons, ek nou ander goed ook hier, maar die vraag is elke keer, pas ons het so toe? Nee, ons pas het nie so toe nie, ons moet het verklank. Want sommige van die goed wat ons uithaal, haal ons net so uit en sê ons moet het so toepas. Ander wil ons uithaal en sê, nee, ons moet het daarom nou eers bietjie regstel in ons eie terme. Levitikus 20:10 sê, iemand wat egsbreek pleeg met die vrou van 'n medeburger moet doodgemaak word. So egsbreek is 'n verskriklike ernstige saak, dit wat buitenkant die huwelik gebeur. Daarom, profetiese boeke, word selfs ontrou aan die Here, ons man, beskryf as hoerery. So dit is nie seksuele oortreding alleen, wat in oog van die Here ernstig is nie. Of, na die selde hoofstuk Levitikus 20, by die 13e vers, twee mans wat seksueel verkeer, maar dis nie my taak vanmorgen nie. Pas ons het so toe, of fokus ons op sekeres, terwyl ons self, wat dalk vanmorgen hier sit, meen ons kan vry uitgaan. As ons sê, ons het 'n geloofstandpunt ingeneem ten opsigte van hierdie boek, broer en suster, dan het ek 'n vermoede, dat die meeste van ons, ek in elk geval, vanmôre aan die einde van ons byeenkoms, as het ware hier sal moet uitkruip voor God. Omdat ek van God somtijds so klein Christusie maak, wat ek in my sak sit. Terwyl ek oor die ander praat, en ewig skuldig is, as ek nie na die Here Jesus terugkom, en die nuwe lewe begin lei nie. Saamgevat,
Ek sien nou nog een die skerp ligte of hulle vir my wys nie, so ek neem aan, ek kan nog vrolik voortwoed. Oor my tyd. Amen.